Hallo maatjie, wie's die ene? Sê, dis Mia. Dis dit Mia. Ja, dis Mia. Het al groot geword. Wat maak die oom? Is vir oom Jan en vir tannie Ilonka. Daleen, wil jy iets sê vir hulle? Ek gaan nog e-mail. Ek kom nie baie daarby uit nie. En ja. Ilonka, ek wens ek kan jou weer sien met jou grootma. Ja, mamma sien. En ek Ek is nog steeds dik. Maar ek moet werk nog aan. Maar ons sal wel iets saamstuur vir die kinders en so aan en julle moet dit baie geniet saam met Berend hulle en ons is baie jaloers dat ons nie kan gaan nie. Reiner en Liam gaan na Holland toe, so geld is alweer op. So what's new? Baie groete en baie liefde. Hallo Liam. Wat maak jy? Sê, dis vir Johan. In Australië. Moet nou Engels praat, joh. Kyk haar. En Ninkie. Anin. Sê hallo. Dit jou pen. Ja. En daar's Nadia. Nadia, sê hallo vir Johan. Sy het nou, lyk my, die nie SARS koors nie, maar mamma het koors, want sy knor soos 'n hondjie. Staan ons hier buitekant by die Marianstraat braai. Baie behoorlik. Daleen soek seker alweer sigarette. Ja. Mamma Ek wys hoe die tuin aangekom het. Ja. Baie bekreet muur. Bietjie hoër gemaak. Hier is 'n populierboom die hier geplant het sodat die bure nie kan sien nie. Palmboom het eers daar gestaan. Nuwe afdak vir die braai. Beter as daai ander gemors wat daar was. En dan die Marionstraat tipe styl braai. Ja, Reiner rook nog steeds. En Daleen. Reiner sê hy gaan een van die dae ophou. Kom. Gaan hallo sê vir oom Jan. Reiner wil even een woord spreken hierso. Staan jy heeltemal in die son. De bewogen gesig. Hallo Jan en Ilonka. Gaan met julle. Is so lank. Dankie. Kyk hier. Jy moet lekker kuier. Ek sal dan nou 'n bier of 'n brandewyn opruk. Nog steeds half daar, né? Elke dag. Dis my skone dogter. Sê hallo. Dis nou die ideale wêreld. Waai. Maak so. Ek het nou hierdie Nee papa, die chippies is te lekker. Ja. Nou staan 'n waai hier nog. van nie hierdie maandag wat verby is, nie, die vorige maandag. Sê hallo. Het ek 577 is gewerk, maar dit is een dag af. Dis rot. Maar 'n mens kan nie so aanhou nie. Nog 'n video maak hier van Marmite. Sy lewe nog. Hallo Marmite. Sê hallo vir Jan en Ilonka. Kyk hoe swaai sy stert. O, dis 'n vlooi taxi. Kyk of jy die berge kan sien hier in die agtergrond. Ons het die muurtjie baie laag gemaak. Nou kan jy ten minste oor die muur sien. Bietjie bewolk vandag, vandag gereën. Nee, hulle is gelukkig waar hulle is. Okay. Jo. Ja. As 'n koppie vir jou, as 'n die oor op jou kop. Papa, kan jy met my? Mia, Mia. Jou man sit nie. Ah. Drukkie, We are drinking Castle here. Ons gaan nou oorslaan na Klippies en Coke toe. Yes. Liters van hulle. Jan sê ook al ek moet 'n bottel klipdrif saamvat vir hom. Of brandewyn, maar ek neem aan as ek 'n klipdrif wees. Seker maar. Ja. Dis waarskynlik maar dit seker brandewyn daar. Weet jy, seker uit slootwater gemaak. Wie wat? As we talk English now. Nee, ek Jan, dink we are drinking beer. Castle. Castle. The peeing lion. Skap vir die ou dame, Berend. Waar? By vir die Johan Snyman se ouma. Sy lyk wat nie beroerd is gehad, nie, baie oud en sy hoor die vrou nou geselskap wel. Sy het nou nie. Dis nie sleg nie. En in die keer al lekker fiets. Ryk dogter. En die vrou het nou besluit nou. Vir Antoinette maar. Die vrou en die ander kon ons Sy is al 81. Hoe dan gaan sy? Nou, die wil nie ek daar afneem nie. Ah, jy kan nie sit nie. Stukken, Kruip agter Marlies, ag, Christa weg. stukken. Sien jy? Dis gebreek. Maar stukken. Nee, sy kan nie daarin sit Nee, hy gaan breek hoor. Hy. Hy gaan breek, Reinder. Ek hou vas. Ja, sit maar, ek kyk hoe die een kop. Ons wil 'n nuwe een hê, want hy's klaar gebreek. Swaar gewig buist. Nee, dis nie jou waantjie nie. Nee? Jou waantjie is Klim af, groter. klim af. Sy Toe. Oppas nie. Hy is stukkend. Hy stuk en kyk, hy slaan aan mekaar. Jy het seker nie haar bedjie in die kar nie. Yes bro. Ja wys, ons gaan 'n bietjie vleis braai hierso. Ek sien hier ja. En 'n klein bietjie reën. Maar it's alright. Never mind the weather, as long as we're together. Draak 'n bietjie koud en nou die knoppies kry. Moet jy die rooi knoppie weer indruk? Ja, druk maar weer in. Kyk eens. Kyk, hoor jy dit voel? Jan, ek wil net my mooi dogter vir jou wys, jongen. Kyk daar. Is dit nie beeldskoon? En die mooie vrou. Hallo mooi vroutjie. Mia, Wag, ons is besig om vir Mia aan te trek. Ons koud meisie. Ons koud meisie. Hi, kyk wie het ons hier. Hoe gaan dit? Is dit al wat jy kan sê? Kyk hier, papa. Ja. Reine, wil jy nog 'n bier hê? Nee, ek sal sommer 'n brandewyn Wat Wat? vir wind ook al. Ja, Pas op, pas goed daarin. Moenie dit laat omval nie. Dis genou hier. Vra vir papa. Brandewyn en koud. Wat? Nee. Nee. Nog? Dis brandewyn. Ja, Jan Ilonka. Dogter en ma is presies dieselfde. Hulle hou van hulle brandewyntjies. Oh, dankie. Met die ys. Dankie. Mia, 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 wil jy nog hê? Nog. Kyk haar wat maak oom daar sy. Ooh, lekker. Dit is ons is op klippies en coke. En Mia is ook op klippies en coke. Christa, jy nog iets om te drink? Oh, die boring selwe. Vat 'n dop en drink. Jan en Nokka, julle dop ingooi? Hoeveel Jan? Jan 3 Jan wil 'n klip druk. en Nonka 4. Sy wil Amarula hê. Nou net kry. Ag Jan, ek mis dit so om te sê dankie Jan. Jy kan dit nou sê. Dankie Jan. Wat is dit? Ek het altyd gesê as wat sê 'n vrou as sy 3 orgasmes in een nag het? Dankie Jan. Dankie Jan. Nou moet ek sê dankie Jan. Dankie Jan. Dankie Jan. En jy 3 gehad. Maar kyk hoe lyk die lonka van sê dankie Jan. Ja. Dis hy. Klaar. Sy het in Australië beland. Ja. Kom hier heen alweer. Leer die kinders wat eet. Ja. Alright, kom ons gaan eet. Heerlik. Wat 'n lamsnek. Nee, skaapnek gehad gister. Hallo. Het jy lekker? Draai, halwe kilometer. Wat is er nou daar? Kom ons nee, ek het gehoor daarvan. Lekker kaffietjie. Christa maar daar. Net julle twee. Net ons twee. Kinders het die huis verlos. En Jan, luister na hierdie musiek, broer. Jy's my pel. By jou. Jy's my pel. Suster, net vir die interessant af, hoe smaak die slaai? Baie lekker. Jou slaai smaak altyd wonderlik. Laat ek gou inzoom op my slaai. Wow. Ek hou van dit meisie, mamma. Blykbaar is daar weer 'n onderwyspos beskikbaar. Miskien moet Jan aansoek doen.